Klim in die boot is my boodskap vir jou vandag. Wanneer jou lewensskip besig is om te sink en die golwe van die lewe oorweldig jou, klim in daai reddingsboot wat opdaag. Vat die hand wat uitgesteek word na jou toe, al is dit 'n hand van 'n vreemdeling wat jy nie verwag het nie. Want as jy nie daardie hand vat nie en in daai bootjie klim nie, gaan daai bootjie dalk moet aanbeweeg na iemand anders wat gered wil word. Ek verstaan dit is diep, ek verstaan dit is koud en ek verstaan jy spartel om jou kop bo water te hou. Maar hoor wat ek vandag vir jou sê. Moenie die koffieafspraak kanselleer nie. Moenie geliefdes wat wil help wegstoot nie. Moenie terugklim in die bed en jou gordyne toemaak nie. Vat daardie hand en klim in daai bootjie. Want môre moet daai bootjie dalk aanbeweeg na iemand anders toe wat gered wil word. Want daar is net soveel beskikbare bootjies in die lewenssee vol sinkende mense. Vat vandag daardie hand wat na jou uitgesteek word.